Hallo julle, baie welkom weer. Ons is nog steeds by Godini. Ek hoop hierdie weer kom net te sleg. Hier is 'n vreeslike garasie agter ons, maar ons het die vyeboom gesien. En ek wil so 'n bietjie met julle gesels oor 'n vyeboom vandag. Vyeboom, dis nou 'n wilde vye, nie daai vye wat ons kry op die plaas nie. Ja, ek kry 'n bietjie koffie, ek's nou terug by julle. Deel wat nogal baie sterk by die kamp uitgekom het, is nou die gemeentekamp hier by Godini. Ek het van die mense papiertjies uitgedeel en hulle moes daarop skryf wat hulle so graag sou wil verander in hulle gesinsstruktuur. Wat sou hulle verander of wat nou fisies was of geestelik was of prakties was? Maar wat is die een ding wat hulle graag sou wil verander? Die grootste telling of die grootste aantal notakies wat ons teruggekry het, het gesê tyd. As ons net 'n bietjie meer tyd met mekaar kan spandeer in ons lewe. In hierdie dag waarin ons vandag lewe, lyk dit vir my die versoeke wat regkry om ons so vasgevang met tyd. Tegnologie is veronderstel om vir ons meer tyd beskikbaar te stel, want ons gestop nog meer goed in daai tyd in, dat ons lewe so gejaagd is. Baie mense het die kamp gemis, omdat hulle nie kon tyd maak vir die kamp nie. Ek lees 'n baie mooi gedeelte terwyl ons hier by vyeboom is, oor Saggees. Saggees wat met die Here Jesus ontmoet. Ons sien daarso toe Jesus by die plek kom, dis nou waar Saggees in die boom is, hy het hom gesê, Saggees kom af, want ek moet vandag in jou huis tuis gaan. En hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Nou ja, toe sê hulle, hy's 'n sondige mens, Here, jy kan nie saam met hom gaan nie. En onmiddellik reageer Saggees, hy sê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee. En waar ek iets van iemand afgepers het, gee dit vierdubbel terug. Onmiddellik is daar 'n voorneme by hom onmiddellik die ding reg te maak. Dis hom bitter gewees het vir sy gees. As hy vir die Here gesê het, Here, ek moet eers gekyk na my besige dagboek. Ek moet nou nog kinders gou daar by die skool gaan aflaai. Sorry, ek kan nie kom nie, want ek het 'n ete hier met iemand gereël. Maar toe die Here reageer met sy gees, toe reageer hy onmiddellik. Het hy dadelik besluit en sy lewe verander. Het is interessant hoe dat ons tyd baie spesiaal moet gebruik, veral wanneer die Here met ons praat. Saggees se hele lewe verander. Hulle herken hom as 'n sondige mens en onmiddellik bely, Here, ek maak hierdie goed nou reg. Daar is hy, ons wag nog vir iets, hy maak dit onmiddellik reg. En die Here seën vir hom en dan in daardie gedeelte kan jy gaan lees hoe hy sê, hierdie is 'n kind van Abraham. En hy sê die seën van die mens gekom juis dat mense gered kan word. Sy bitter gewees het as sy gees dit gemis het as gevolg van 'n gebrek aan tyd. Nou ja, hy het nou nie, daar was nou tyd isu hier gewees en dan moet ek nou in sy gees het doen hier. Dis nie wat hier staan nie. Maar het my daaraan laat dink dat hy onmiddellik gereageer het. Ag die Here vir jou seën. Ware man is in beheer van sy tyd en hy maak tyd vir sy mense, maar hy maak vir altyd vir God om met hom te kan praat. Kom ons bid net saam. En die Here sê wil ons dan ook so en hierdie plek wat ons nou afskeid neem van hierdie plek en so by een van die laaste sessies rondom mans en ons ervaring van u wil ek vir die dankie sê vir die voorbeeld wat sy gees vir ons stel. So 'n klein mannetjie klim in 'n boom en hy maak 'n plan. En toe hy as seun van God met hom praat, het hy onmiddellik verander, onmiddellik gereageer en het by hom in huise gaan en van hom 'n voorbeeld gemaak, 'n voorbeeld waarvan ons tot vandag toe nog kan praat. Bid vir al die manne wat luister na hierdie video, dat jy vir hulle manne sal maak waarvan nog baie gepraat gaan word, positief gepraat gaan word. Manne wat staan, wat pilare is in die samelewing, maar vooral fondasies is in hulle huise vir hulle kinders, vir hulle vroue, iemand Here waarop 'n mens kan staat maak. As hy gereageer moet word, dan doen hy dit dadelik. Daar word nie gewag nie. Kombuiskas word dadelik reg gemaak.
Waterpyp word dadelik reggemaak. Aandag word dadelik gegee. Seën my vriend die Here, onderneem as 'n liefhebber. Amen. Want ons sal sê ons is kinders van die Here. Daar is 'n kwessie van wag nie. Een van die mooi fondasies van kind van God wees in die passie wat ons het. As die Here op ons knoppie druk, dan reageer ons onmiddellik. Ons eer die Here vir die wyse waarop ons tyd vir ons sal help bestuur. Here seën vir julle. Maak tyd vir mekaar, nee. En so het ons einde gekom van hierdie sessie vir mans. Volgende week het ek iets anders doen. Mag die Here vir ons seën tot ons volgende week weer by mekaar kom. En onthou wat ek altyd sê, wees lief vir die Here want hy is baie lief vir jou. Tot ziens.